Middag sê almal. Dis John Lange hierso. Ek is die een wat die golfbal fotootjie geneem het met die voice note. Oor dat hulle die golfbal voor my vrou se kar se wiel en goed ingegooi het. So dit is die Range Rover Sport, die karmodel. Die rede hoekom ek so sê is dat dit lyk asof dit iewerste met hierdie voertuie spesifiek werk en nie met die res nie. Ek dink dit gaan te doen met die brake caliper wat, soos julle kan sien, aan die binnekant baie diep lê. So hier is die balletjie. Ek wil julle net wys hoe dit werk. Want ek het so baie navrae gekry dat er mense dink ek jok daaroor, maar soos julle kan sien, daar's net about 10 mil clearance aan hierdie kant vir die balletjie en hy lê so diep daar aan die binnekant. Ek gaan hom ingooi, dan sien julle self. Kyk daar, hy lê baie verskriklik diep aan die binnekant. So nie eers met die force en goed nie. Hy lê daar aan die binnekant. So hy kan daar kan ek my hand insit, dan raak ek hom net met my vingers so. Hy het baie tyd wat hy daar binnekant kan rondspring en hy kan so rondhop wat hy daai geluidjie maak as hy so begin slaan teen die kante. So dit is hoe hulle dit doen. Dis hoe hy gelyk het en hoe die klankie gemaak het. Ek hoop dit sal almal tevrede stel dat dit het gebeur. Dit was nie net bloot vir sensasie soek nie. Gaan nou met 'n stokkie kry of iets om hom daar uit te kry. So ja. Dis die videoetjie. Sterkte vir almal wat die voertuie ry. Loer maar uit as iemand vir jou by die plekke wys, dat by die voorwiel wys of so, hou maar net aanry. Hy kan nie skade maak dat hy by die brake caliper kan ingaan nie, want die brake blokkies en goed is aan die pad daar. Maar ja. Ek moes net die video deel dat almal net bewus is daarvan dat dit is iets wat gebeur het. Dit is nie net sommer maar net nie. Jy kan hom ook hier sien as jy so terugstap nie, jy moet op 'n angle gaan. Hy lê daar binnekant. So ja. Dit het gebeur. Dit is nie sensasie soek nie. So ja, sterkte julle. Dankie.